Vir elkeen van ons wat op een of ander stadium worstel met 'n beproewing, of dit nou kanker is, of 'n geliefde in die dood afgestaan het en ons hartseer is en die verlange en die gemis te veel word, sê vir ons, daar sal nie 'n beproewing op die pad kom wat vir jou te groot is, te swaar is om te dra nie. As dit te swaar is, dan sê hy mooi, sal jy krag ontvang om dit te kan deurstaan, om dit te kan hanteer. Hy sê nie noodwendig dat God alle beproewings wegvat, nee, maar dat God beteken net vir ons krag gee om ons beproewings te kan hanteer en deur dit te kan kom.